Ek sit tans op die beach by Goto. Vandaag begin my 75 waard. 75 dae van mental focus en dissipline. En soos jy nou sien, as ek nie lus vir dit en dit is dag 1. So dit gaat een baie moeilike 75 dae is. Vir die main reason dat ek op rook het. Jy weet jy, ek rook vape. So ek is baie geheeg aan my vape. So vir my was dit die eerste dag wat ek nou nie rook het. En I gotta say man, I gotta be honest, het voel baie weird. Soos ek het nie besef hoe geheeg ek aan is. Ek het nie besef dat as ek ry in my kar, had ek gewoon aangegryp en as aan niks. Maar anyway, day 1, 75 watt. Here we go! Day 1. Wat is hy, man? Doe wat even toe. Let's go. Dag 5. En ik doe nog 5k. En later is het met... Says Bunna! Let's go! Alweer guys. Jullie zien. Met elkaar. Dit is op een goede nooit af. Ik heb mijn paar weer bij mij. Dus lijkt het week 3 af. Ik heb voetjes. En mijn GoPro. Let's go again. Zo. Vandaag op day 61. Is 2 weken oor. Kijk, laatst wel koud. Als 75 waard. En dat is niemand anders. Dat is fucking met die fucking crew. Let's go guys.